Let's take our Bibles, the Word of God. We're going to continue on the subject of the Word of God, His Word, experiencing Him through the Word, being cleansed by the Word. Die woord van die Here is so ryk. Ek dink ons sal ooit aan die einde kan kom om titels te gee aan 'n boodskap wat gaan met die woord van die Here. Ja, so. So let's raise our Bibles and say, "This is the Word of God. This is the word of God. I believe it to be the truth. I believe it to be the truth. It will keep me from sin, It will keep me from sin. or sin will keep me from the Word." Sin will keep me from the word. Amen. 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 Let's page to Deuteronomy chapter 30, hoofstuk 30. We're going to read from verse 11. The Lord is speaking to His people, and He says from verse 11, "Now what I'm commanding you to do is not too difficult for you or beyond your reach." As ons ooit op 'n punt gekom het, dit is te moeilik om die Here te dien, dit wat die Here van my verwag is te moeilik, is te swaar, the scripture tells you that it's nothing that God commands us or tells us to do is too difficult. When God tells us something or to do something, He has already placed within you what is needed to be obedient to that word, whatever He has given you to do. "It is not up in heaven, so that you have to ask, 'Who will ascend into heaven to get it and proclaim it to us so we may obey it?' Nor is it beyond the sea, so that you have to ask, 'Who will cross the sea to get it and proclaim it to us so we may obey it?' No, the word is very near you. It is in your mouth and in your heart, so that you may obey it." Jo, wat 'n skrif. Wat 'n skrif. Vers 15. "See, and this one we know. I set before you today life and prosperity, death and destruction. For I command you today to love the Lord your God, to walk in His ways, to keep His commands, His decrees, and laws, that you will live and increase, and the Lord your God will bless you in the land you are entering to possess." Amen. Net tot sover. Wat 'n skrif. Mag die Heilige Gees hierdie woord vir my en jou oopbreek. Mag ons besef die belangrikheid, miskien dit, yes, mag ons besef die belangrikheid van hierdie boek in ons lewe. En dat ons dit nodig het. I know we've heard this many times, and I know we the church, we sit in the church, we read out of this book every Sunday, and possibly every day. And that's why it's actually so dangerous that we get in a comfort zone of just reading the Bible. It is so much more than just the Bible. It is, last Sunday or the previous Sunday, we said it is the very breath of God. Amen. It is the very breath of God, our Creator. So, just to quickly touch and recap, we said that there's a difference in this book being just ink and paper and whether it's alive unto you. Daar's 'n verskil. Dit kan vir jou die woord van die Here wees, dit kan vir jou lewe wees, of dit kan vir jou maar net ink en papier wees. And that's our choice. We need to decide for ourselves. We saw in Isaiah 66 that these are the ones the Lord look upon, where with favor those who are humble and contrite in spirit and who trembles at His word. That means somebody that values this book more than anything. Value what is written in here above anything or any other command in the universe. So how much value do we place on the scriptures? And then we ended with us having to be servants of the word. How can we be servants of the word? And we stopped with that we should treasure the word of God. Dat ek en jy die woord van die Here dat dit vir ons kosbaar sal wees. We have safes in our houses where we lock away very precious and valuable items, and we have vaults in banks where they lock away lots of money and diamonds and gold and all these things. So there's effort made, there's money spent to protect what is earthly. This is heavenly, this has eternal value. How much do we spend? And I'm not talking about money necessarily, but our time. What do we spend? What do we give to treasure and to safeguard the Word of God? Hoeveel waarde het dit vir my en vir jou? So we need to treasure the Word. I want us to page to Job. Die boek van Job. Job 23. When it comes to the Word of God, when we only start to really accept the Scriptures and to read it and obey it when we come to the end of ourselves. When we come to the realization that it's not about us, it's about Jesus. It's about His Word, it's about the truth. And the Word will not have an effect in your life if you have not come to the end of yourself. We need to get to that point. Let's read Job 23 from verse 1 to 2. Even today my complaint is bitter. His hand is heavy in spite of my groaning. If only I knew where to find him, if only I could go to his dwelling. I would state my case before him and fill my mouth with arguments. I would find out what he would answer me and consider what he would say. Would he oppose me with great power? No, he would press charges against me. This is someone who understands his true position as man. There an upright man could present his case before him, and I would be delivered forever from my judge. But if I go to the east, he's not there. If I go to the west, I do not find him. When he is at work in the north, I do not see him. When he turns to the south, I catch no glimpse of him. But he knows the way that I take. When he has tested me, I will come forth as gold. My feet have closely followed his steps. I have kept to his way without turning aside. I have not departed from the commands of his lips. I have treasured the words of his mouth more than my daily bread. Here's someone who values the word of God. And yes, Job didn't have the Bible as we have it today from Genesis to Revelation. But he had a relationship with the Lord. En presies wat se tyd Job geleef het, hulle sê Job is dalk een van die oudste boeke, wat se tyd hy geleef het en wat sy geskrifte daar dalk was, ek weet nie. Maar sy verhouding met die Here was so dat die woord van die Here was vir hom belangrik, meer as die brood wat hy geëet het. Meer as fisiese kos. So of daar iets wat al reeds geskryf was teen sy tyd, of dit net was God wat met hom gepraat het, want hy was vroom en opreg, op hierdie hele aarde was daar niemand soos hy nie. So hy het 'n verhouding met die Here gehad soos niemand. En of dit net God se woorde wat spesifiek of wat hoorbaar dalk tot hom gespreek het, ek weet nie, maar dit was vir hom belangrik. Meer as kos. When we fast, we say that we treasure the word above our daily bread. I believe that if we do not fast, we say the opposite. Fast is not a command necessarily that you must fast. I never read that, never. Die Bybel sê nie enige plek, leer nie enige plek, jy moet vas. Maar toe Jesus gevra was, hoekom vas die disippels nie? Toe sê hy, dis nie nodig terwyl die bruidegom by hulle is nie. Maar wanneer die bruidegom weggevat word, dan sal hulle vas. So he implied that fasting will happen. And it's a necessity. I believe it's a necessity for the child of God. Ek sê nie vanoggend, en ons het al in die verlede daaroor gepraat, ek staan nie vanoggend hier voor en sê jy moet vas nie. Dis nie wat ek sê. Maar ek wil vir jou vra, oorweeg. Oorweeg. Om kos op sy te sit, al begin dit met een eet. Sit dit op sy en soek die Here in sy woord. Maak soos Job gedoen het. I have treasured the words of his mouth more than my daily bread. Start with something. Just lay aside food for one meal and start treasuring the word of God above that meal. And you'll see how God will reward you. So being poor in spirit, I said we need to come to the end of ourselves. We read how Job, hy was vroom en opreg, niemand soos hy nie. En hy sê dat hy erken sy posisie voor die Here. Hy erken dat hy 'n sondige mens is. En dat hy niks is sonder die Here. Iemand in sy posisie wat dit verstaan. Ek en jy moet dit verstaan. Ek en jy moet dit kan verstaan. Dat ons het nodig om tot die einde van onsself te kom. Matteus 5 gee vir ons 'n mooi proses in die begin. Ons het daaroor gesels toe ons die bergpredikasie behandel het. Aan die begin sê hy, blessed are the poor in spirit. Blessed are those who mourn. Blessed are the meek. Blessed are those who hunger and thirst. So daai kan in volgorde wees. Dit begin by being poor in spirit. Arm van gees. Ek en jy werklik in onsself niks sal wees nie. En dat ons voor die voete van Jesus sal lê met 'n bewustheid en met 'n erkenning dat ons hom nodig het. Ons niks is sonder sy woord nie. The highest way that we can honor God is by receiving his word. It is an act of intimacy. It's what it is. When we spend time with him, when we read and just allow him to open it up for us. It's an act of intimacy. It's spending time with him and it's so joyful. En dis moeilik om miskien daar uit te kom. Dit is moeilik om die prys te betaal en die tyd om uit te koop om daar te kom. Maar hoe langer jy in die teenwoordigheid van die Here is, hoe langer ons op ons knieë voor hom kan wees en net ons hart voor hom uitstort, want ons kan dit doen, het jy dit geweet? Ons kan ons hart net voor hom uitstort. Yes, amen. Ons hoef nie altyd net skrifte te bid en ek sê nie daar's fout met dit nie. Ek weet daar's 'n reg en 'n verkeerd om te bid. Ons het daaroor ook al gesels. Maar weet jy dat hoe meer tyd jy met die Here spandeer, hoe meer gaan jy agterkom dat he's looking for friends. He's looking for friends. He told his disciples that you are my friends. I tell you these things, you are my friends. And what do friends do? They share with one another. Hulle deel die vreugdes, die hartseer dalk. Hulle deel dit wat hulle teleurstel, dit wat hulle dalk kwaad maak. En hoe meer ek en jy met tyd met die Here spandeer, hoe meer gaan ons sy hart leer ken. En hoe meer gaan ons agterkom dat dis hierdie vriendskapsverhouding wat die Here met ons wil hê. Nie chommy chommy nie. There should be a holy reverence. But the more time you spend with him, the more you'll realize he's looking for friendship, intimacy with God. Because we become legalistic with and about the word when we do not know that the breath of God is in his word. Dis dan wanneer die woord van die Here vir ons wette raak, moets en moenies. There's different ways that we can read the word. I've made this notes in the back of my Bible. Layers of scripture. Number one is there's a historical layer. You can read it and it can only be nice stories. Beautiful. Accurate though, but beautiful. And the second level is a life application. Die kind van die Here, en hierdie is 'n proses, soos ons die Here soek. Then you want to start apply these things to your life. Die moets en die moenies, ek mag hierdie doen, ek mag hierdie nie doen. En dis daar waar ons moet besef dat dit baie legalisties kan raak. Of dit moets en moenies is of is dit ek is lief vir die Here, ek wil tyd met ons spandeer, so ek wil nie meer die sonde doen en die dinge doen wat die Bybel sonde doen. Ek wil nie meer. Dis nie van ek mag dit nie doen nie. I don't want to do it. Ek wil nie God se hart seer maak. Ek wil lewe soos wat hy sê ek moet lewe. And then the next level is seeing Jesus in the scriptures. And actually we cannot read the Bible without this level, this layer. We need to read the Bible through the lenses of Jesus. Him being crucified, him dying and rising again. Ons sonder dit maak die Bybel geen sin. As ek my bril so afhaal, hierdie moet wees Jesus. En as ek Jesus opsit en deur hierdie lense kyk so, is dan wanneer die woord van die Here vir ons gaan begin sin maak. En wanneer ons voeding daai kan kry, meer as net die oppervlakkige life application. Then there's the next level. That's the level where we don't only look for Jesus in the scriptures, but where we commune with him. When you read and you sense how he speaks with you, and you will read a verse and you experience how he speaks with you, and you just pray about that scripture, or you pray that scripture, or you just allow that scripture, you meditate on that scripture. There's a communion. And we should allow time. We should allow the Lord time to deal with us. Ons het baie keer werk ons mos volgens die horlosie. Moet so laat opstaan, want so laat moet ek ry en party oggende sny is ons so fyn as jy jou tandeborsel laat val as jy laat. But how about we allow God time to deal with us and not only us to deal with him? How about we wake up way earlier and just sit with his word? Just allow him to share with you. Let it become more than just us having to read the Bible every day because we know we have to do it. But let it become more than us having to read the Bible so that we be okay during the day. Of dat ek lees die Bybel sodat ek gereed is as iemand my iets vra, dat ek geestelik gereed is die dag. Ek het die brood van die lewe in. Ek is reg vir die dag. Ek het iets om vir iemand te kan gee. Laat dit meer wees as dit. Laat dit wees sodat ons kan lewe. Dis hoe ek en jy die woord van die Here moet lees. Ons soek in alles. Even if I don't understand the scriptures, it will never fail. Die manier hoe ons verstaan, die manier hoe ons dink, is nie connected aan die woord van die Here nie. Glad nie. It is completely separate. The word will not fail even though we don't understand it. Even though we don't believe it, it doesn't nullify the power of the word of God. It nullifies it in your life, yes. But the word of God is the truth. And we need to, even if we don't understand it, we need to know that it will never fail. The scriptures are not dependent on you and me. It is the very words of God. It is who Jesus is. He is the word that became life. The word will never change to suit our understanding. En die hartseer is daar soveel predikers wat die woord buig en vorm sodat dit kan pas omrede ons in ons gehoor gestreel word. Maar ek en jy het nodig om die woord te vat soos dit daar staan. Ons het nodig om te weet, Hebreërs 4 sê dat die woord is skerper as 'n tweesnydende swaard. So ons moet toelaat dat die woord ons sny tot op die been as dit nodig is, sodat ons die waarheid kan kry omtrent dit. Toelaat dat die woord ons genees. Dis die brood van die lewe. It will never change to suit our understanding. Which again means that we will have to come to the end of ourselves for the word to be able to do anything in our lives. The scriptures does not fit our logic. You can't read the Bible and think this logically it doesn't make sense. It doesn't. It will not. It will never. It doesn't fit our logic because it is godly. God is spirit. These words are spirit and they are life unto us. It doesn't fit our logic. It will not make sense. You have to let go of your logic and start to believe Jesus as he was teaching those two on their way to Emmaus. Ek dink ek moes obviously was hulle baie opgewonde toe hulle sien dat Jesus die brood breek. Maar ek wonder hulle volle gesprek na die tyd. Hulle gesê het, ja, maar van die begin af het ons met gesels en ons het nie gesien nie. Hulle sê daar het ons harte nie gebrand binne ons. Maar toe hulle sien dis Jesus. Ek dink dit was die mees amazingste dag van hulle lewe. Ek dink nie daar's 'n beter dag gewees nie. Behalwe toe hulle klaar maak op aarde en in heerlikheid saam met hom is. But it must have been the best day of their lives. We cannot love Jesus and deny the scriptures. Jesus Christus en sy woord, they cannot be separated. It's who he is. He is his word. If you love Jesus, But you deny the scriptures, I must say then you love a different Jesus than the Bible describes to us. Ek en jy kan nie hom skei van sy woord. Hy is sy woord. Dis 'n gedeelte wat ons dalk nie verstaan. Dis die gedeelte dalk wat logies nie sin maak. But it's fine. We just have to believe it that way. En miskien kan iemand argumenteer, maar ons is so volstrys met ons kop in die grond. If you see it that way, then so be it. I choose to believe the scriptures. I choose to believe that what God said is true and that He will do what He said and that He is who He says He is. Amen. To accept the word fully means to humble ourselves. I've mentioned that. 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name will humble themselves. We read this so many times. Daar's soveel keer in die woord van die Here waar ons op hierdie punt kom waar ons nodig het om onsself te verneder. En daar's 'n rede hoekom ons dit so baie moet lees en baie moet hoor, want dit is belangrik. Ons as mens sukkel met dit. Ons sukkel met dit. Ons hou daarvan om op die troon te sit. Ons hou daarvan om, we like it to sing our praises, our own praises. And we need to be singing the Lord's praises. We need to humble ourselves. That's what it's all about. And to humble ourselves, it starts with repentance. Hierdie wat ek noem oor ons eie troontjie, dis hoe die vyand ons aanval. Hy kom klop aan almal se deur met hierdie ding. Ek het op 'n stadium 'n boek gelees, ek dink Smith Wigglesworth, en ek dink ek het dit ook al genoem. Hoe hy bedien het en iemand na diens het vir hom kom sê, pragtige woord. Baie mooi gepreek, pastoor. He said, you better not tell me because the devil already told me that. Ek en jy moet so versigtig wees vir die aanval van die vyand. Hy is so slinks, so slinks. Daar's 'n rede hoekom die Bybel hom beskryf as die wolf wat in skaapklere aangetrek is. We need the Holy Spirit to distinguish for us. We need Him to reveal it to us. Ek en jy gaan dit nie raak sien as ons nie by die voete van Jesus is nie. Ons sal dit nie sien as ons nie by die voet van die kruis bly en onsself verneder. We need to humble ourselves so that Jesus can be lifted up. It means opening the door continuously when He knocks. Ons hou van daai gedeelte. Jesus sê hy klop aan die deur, as iemand sy stem hoor en die deur oopmaak, sal hy inkom en maaltyd hou, en ons is geneig om daai gedeelte net te koppel aan wedergeboorte. But listen, it happens every day that the Lord knocks. Because He wants to spend time with us every day. He's a relational God. Yes, that friendship. He wants this relationship with us more than we want it with Him. We should open the door daily for Him to come in and dine with us. Because He wants to share His heart with us. He wants to share the joys. He wants to share the heartaches. It is when we spend time with Him in that capacity that we start crying about the things that makes the Lord cry. Wanneer ons hart begin seer raak oor die dinge wat die Here se hart seer maak. Wanneer ons kwaad raak oor die dinge wat die Here kwaad maak. Jy geweet die Here kwaad word? Yes. Yes. He's slow to anger, yes. But He does get angry. En dis wanneer ons met hom tyd spandeer wat ons sy hart leer ken. It's why Moses prayed, Lord, teach me your ways so I may know you. Because the Israelites knew the hands of God. They knew the things that God gives them. All the blessings, al die lekker dinge en die vleis en die vis en die manna en die kwartels en al die goeders. Hulle soek dit. Hulle wil vry wees van die Egiptenaar. Hulle wil verlos wees. Maar Moses se hart is, Heer, leer my U weë sodat ek U kan ken. Wat hy sê is, show me your heart. I want to get to know you, who you are. En when we are that, wanneer ons op daai punt kom, wat het ons gebed begin word, sal jy sien dat daar's niks ander dinge wat meer belangriker raak. Ons soek Jesus. Ons soek Jesus. Wanneer jy die woord lees, sal jy agterkom, it's more than just the harvest. Because we read about the harvest and we want to work and we want to gather the harvest and we want to be, ons wil goeie diensknegte wees. Maar ons moet pas op om in daai struik te trap van, al die dinge doen en ons mis die een oor wie alles gaan. When we read the scriptures with the right lenses, we'll see that it's not necessarily about the harvest, but it's about the Lord of the harvest. It's about Him. Wanneer dit oor hom gaan, wanneer ons hom die middelpunt maak, wanneer hy regtig die alfa en die omega in ons lewens is. Want hy is die alfa en die omega, ongeag of ons dit like of nie, dis wie en wat hy is. Maar hy wil dit in ons lewe wees, in elkeen se lewe persoonlik. En wanneer hy daai posisie neem, sal jy sien al die ander goeders kom by. Al die ander goeders val in plek. Sy wil en sy voorsiening en al daai dinge kom reg. But he needs to be center. Number one. That's his position. That's his position. Is hy nog hier? We don't read the Bible to preach it. We should read the Bible to live. Because it is the bread of life. When we meet Jesus in the Word, like I said, we'll discover it's not about the harvest, but rather it's about the Lord of the harvest. When we truly seek Him, all else will fail. And the scripture will not make any sense if we don't read it through the lenses of Jesus, His death, His burial, and His resurrection. Our Bibles is split in two. We have an Old Testament and a New Testament. Did you know in the times of Jesus that there was no Old Testament? The Old Testament was called the Scriptures. And I believe that we somehow miss out so much on Jesus because we have connected the word old to the Scriptures. Because it is these very Scriptures, the Old Testament, that Jesus spoke to the Pharisees about and said, "These Scriptures speaks of me, but you refuse to come to me." Because they were reading these Scriptures because they thought in the Scriptures they found their salvation. But the Scriptures speaks of Jesus and they refused to look at Jesus. Although he told them, the Scripture speaks of me. So we miss out so much. Some even say that the Old Testament is not relevant anymore. How is it? How is it possible that the Scriptures that speaks about the living God that is always relevant, always the same, how is it possible that those Scriptures cannot be relevant? If God never changes. If God is still relevant, those Scriptures are relevant. That's it. We should not neglect the Old Testament. Yeah. There is so much, it is so rich. The things that is written, kan ek stories noem, die verhale, praat van Jesus, dit wys na hom. Dis wie hy is, en ons sien dit nie altyd nie. Partykeer moet ons 'n storie hoor en weer 'n keer lees en weer 'n keer lees, en dan maak die Heilige Gees dit vir ons oop. Maar hy is die beskerming waarin die diere in die ark ingegaan het. Hy is die beskerming. Dis wie hy is. Die woord van die Here is so ryk. Die woord van die Here is so ryk en ek bid regtig dat ons, as ons nog nie het nie, op die punt sal kom, dat ons die woord van die Here ernstig sal vat. Ernstiger as wat ons doen. The closer we get to the Lord, the less we can take with us. I pray that all these things of the earth will just, we will let it go. Dis nie 'n kwessie van dit gaan afval nie. Ons het nodig om dit te laat gaan, want ons is die wat vashou aan die dinge van hierdie wêreld, aan sisteme en aan besittings en al hierdie dinge. Mag die Here ons help. I'm not far from finishing. 1 Corinthians 1 verse 30 says, "It is because of him that you are in Christ Jesus, who has become for us wisdom from God, our righteousness, our holiness, our redemption." It is Jesus. It's who he is. He is the wisdom from God. So if hy sê kort kom, laat jy dit dan van God bid, soos Jakobus 1 vers 5 sê. Maar hy wat bid, moet glo dat hy ontvang. Want as ek hierdie skrif reg lees, is die wysheid Christus Jesus. Dit is wie hy is. We are molded into the image of Jesus by the Word. We are changed from the inside out by the Word. Things change when you and I start praying the Word. When we start reading the Word. I mentioned that in the first service about this, that Yes, I understand we don't always remember everything we've read. I can't remember what I read last week, scripture specifically, but I know I read the Bible. I can't also remember what I ate for breakfast 2 weeks ago, but I know that breakfast did its job. That's the Word of God. We need to be committed. And I want to say we need to be committed to it more than what we are committed to it. Eet is vir ons belangrik. Ons hou van eet. Ek hou baie van eet. Baie lief vir eet. Ek dink dit is sigbaar. Maar die woord van die Here moet vir ons belangriker word as wat ons maaltyd is. En dis my gebed dat ons sal toelaat dat die woord ons verander. Dis lekkerder om met die Here te sit en toe te laat dat sy woord ons voed, as wat is om om 'n tafel te sit met 'n maaltyd. Ek beloof jou. Maar ons het nodig om die Here daai kans te gee om met ons te deel. Hebreërs 4 vers 12 sê, sy woord is skerper as enige tweesnydende swaard. Dit dring deur en dit bring skeiding tussen siel en gees en murg en been. Meer as dit is 'n oordelaar van die hart. Ek en jy kan vir die Here niks wegsteek. Die woord van die Here is soos 'n spieël. We need to read the Word of God until it reads you. And then you continue. And you continue. Don't stop reading the Word of God. When we are filled with sin, we have no appetite for the Word of God. Hierdie is 'n waarheid wat ons moet verstaan. Wanneer ek na diens ry en ek gaan stop by 'n junk food winkel en ek koop 'n klomp junk food en ek eet my versadig aan al die takeaways en junk food, dan het ek geen begeerte na gesonde kos nie. My maag is vol, ek is versadig. Ek sien dis met laarslag op te word. Want die hamburger was te lekker. We need to stop filling ourselves with junk so that we can develop an appetite for the Word of God. We need that. We are the ones making the decision. We are making the decision, and we need to make time for the Word of God. We need to start starving the flesh so that we can grow an appetite for the bread of life. The dead come to life with the preaching of the Word. We need to stick to the Word of God, not our own opinions. We are quick sometimes to give people our opinions that doesn't align with the Word of God. Pas op, ons moet versigtig wees. Daar's nêrens 'n boek in die Bybel met die naam opinie nie. Daar is nie opinie 7 vers 6 nie. Daar's net die woord van die Here. Bly by die woord van die Here. En as jy nie weet wat die woord sê nie, lees dit. Soek dit. Bel iemand, Google dit. Maar kry die woord van die Here. Laat ons op sy woord staan. Ons is baie keer geneig om ons wil vir mense bemoedig, ons wil vir hulle al hierdie mooi dinge sê. En dis goed, die Heilige Gees gebruik ons so, dis reg. Maar moenie die woord van die Here minag nie. Moenie onderskat die krag wat een vers in iemand se lewe sal hê. As jy getrou is om net vir hom skrif te stuur. Staan op die woord van die Here. Laat toe die woord van die Here jou verander. En laat toe dat die Here deur jou werk na ander. Deur die woord, deur die Bybel. Ek gaan afsluit met 'n paar skriffies. Psalm 19 vers 7 tot 11. The law of the Lord is perfect. It is refreshing the soul. The statutes of the Lord are trustworthy, making wise the simple. The precepts of the Lord are right, giving joy to the heart. Wat gebeur as ek en jy die Bybel lees? Daar kom vreugde. The commands of the Lord are radiant, giving light to the eyes. The fear of the Lord is pure, enduring forever. The decrees of the Lord are firm, and all of them are righteous. They are more precious than gold, than much pure gold. They are sweeter than honey. He says it's more important than physical things or food, than honey from the honeycomb. But by them your servant is warned. In keeping them there is great reward. You know that the Bible needs to be acted upon. It is more than just us to hear the word of God every Sunday or during the week. Daar's 'n skrif wat sê dat ons moet daders van die woord word. Daders. Wees daders van die woord, nie net hoorders nie, wat julleself bedrieg. We can choose to just listen to the word, but we deceive ourselves. The word is meant to be acted upon, which underlines again obedience. Om te luister en te doen. Psalm 18 vers 30. As for God, his way is perfect. The Lord's word is flawless. He shields all who take refuge in him. Romeine 10:17. Consequently, faith comes by hearing the message. And the message is heard through the word about Christ. Romeine 10 vers 8, 10 vers 5 tot 8. Moses writes this about the righteousness that is by the law. The person who does these things will live by them, but the righteous that is by faith says, do not say in your heart, who will ascend into heaven, that is to bring Christ down, or who will descend into the deep, that is to bring Christ up from the dead. But what does it say? The word is near you. Dis wat ons gelees het in Deuteronomium. And it is in your mouth and in your heart. That is the message concerning the faith we proclaim. But it cannot be in your heart and your mouth if you do not read it. We have to read it. So it starts with entering our mind, but then it needs to do that 18-inch drop from our minds to our hearts. So that whenever we need it, the Holy Spirit brings to life what we have already been taught, and we are able to teach others and help others. Dis weer die werk van die Heilige Gees. Ons ken dit. Hy bring in herinnering dit wat Jesus ons reeds geleer het. And then the last scripture again, the one that we started with this morning, Deuteronomy 30 verse 11, 16. Now, what I am commanding you today is not too difficult for you or beyond your reach. It is not up in heaven so that you have to ask who will ascend into heaven and get it and proclaim it to us so that we may obey it, nor is it beyond the sea so that you have to ask who will cross the sea to get it and proclaim it to us so that we may obey it. No, the word is very near you. It is in your mouth and in your heart so that you may obey it. See, I set before you today life and prosperity, death and destruction. For I command you today to love the Lord your God, to walk in obedience to him, to keep his commands, his decrees, his laws. Then you will live and increase, and the Lord your God will bless you in the land you are entering to possess. Mag die Here hierdie woord in ons hart vasmaak. Mag hy dit in ons hart wakker maak. Mag daar 'n honderdvoudige vrug opkom op hierdie saad wat vanoggend gesaai is in elkeen van ons hart. Mag ons begeerte na Jesus aanleer wees, na sy woord, sy teenwoordigheid, sodat hy meer kan word en ons minder. Amen. Kom ons sluit die oë. Lord, you are the living bread. You are worth much more than pure gold, and you are much sweeter than honey. Lord, I pray that we will grasp this, and that our hunger for you will just increase, that we will hear your voice, that we will open the door on a daily basis, so that you can commune with us and dine with us. In Jesus' precious name.